Ek groet u in die naam van God, ons Vader wat ons gemaak het. Groet in die naam van Jesus, ons verlosser wat ons kon verlos het. Ons kon vrymaak het. Groet in die naam van die Heilige Gees wat in jou die mens maak wat God jou bedoel het om te wees. Wat 'n voorreg, wat 'n voorreg. Kom ons bid saam. Here God, U wat ons bely as die God wat U self openbaar het deur die Seun Jesus en in ons kom woon het deur U Gees. Ons wil U loof en ons wil U prys vir U goedheid, vir U grootheid en vir U genade wat ons elke dag kan beleef. Dankie God dat U deur Jesus 'n mens geword het en tussen ons kom woon het. Dat U Jesus aan ons kom vat het om vir ons te kom wys dat God se liefdevolle God wat ons wil genees, wat ons wil kom troos, wat vir ons wil moed kom gee. Dankie daarvoor. Dankie dat U nie 'n kwaai God is wat altyd straf en veroordeel nie. Maar U vir ons Jesus gestuur het sodat ons soos Hy kan wees. En dat deur ons Hom leef ons die lewe wat U ons bedoel het om te leef. Dankie dat ons so saam kan wees. Dankie dat ons deur U liefde aan mekaar gebind word. Dankie dat ons vir mekaar wil omgee. Dat ons vir mekaar daar wil wees. Dankie dat ons ook die plek waar ons woon liefhet. En dat ons ook so wil leef dat hulle U Jesus in ons lewens sal raak sien. Kom vanoggend en praat met ons in Jesus se naam. Amen. Ek voel nou vanoggend amper soos 'n dominee wat sy intreepreek kom lewer, maar ek het die tyd wat ek daar was, baie tyd gehad om te lees. Ek het baie gelees. En baie van die goed wat ek gelees het, het 'n groot indruk op my lewe gemaak. En een boek wat ek gelees het nogal vir my as predikant geleer. Die boek se naam is Min is soms meer. Min is soms meer. En toe sê die een hoofstuk van die boek dat 'n mens se woorde moet min wees. 'n Mens moet elke woord tel. Want elke woord het betekenis. En daarom kan 'n mens nie met woorde mors nie. En daarom staan daar ook waarvan die hart van vol is, loop die mond van oor. En daarom moet ons predikant ook leer dat om kort te sê dit wat jy wil sê, want hoe korter jy dit sê, hoe kragtiger gesê jy dit. En hoe meer onthou mense dit. Nou, ek kan my maar toets vir vanoggend. Die een boek wat ek gelees het, sy naam was
Wees soos Jesus. Dit is die tema van ons preek. Wees soos Jesus. Nou Galasiërs 2 vers 20 kom Paulus, en dan sê Paulus hierdie woorde, ek is saam met Christus gekruisig, en nou leef ek nie meer nie, maar Christus leef in my. Genoeg amper vir die preek. Baie van ons mense sê, ek glo in Jesus, en ek glo in God, en dit is reg, en dit is goed om dit te doen. Maar weet jy wat is uiteindelik die toets? Weet jy wat is uiteindelik die uitdaging? Is om dit wat jy glo, nee, jy moet luister, om dit wat ek glo te lewe. Dit wat ek glo, moet ek lewe. Christen wees is nie net om te glo in iets nie. Christen wees is om te glo in iemand. Sy naam is Jesus. En weet jy, as 'n mens op die oomblik luister rondom ons, en hulle praat van 'n oorlog wat op pad is, en al die goeters, dan hoor 'n mens 'n wêreld in nood. En ook hier, ek het nou bietjie nader gekom aan die oorlog. Swede is tussen die klomp lande wat nou op die oomblik in die oog is van Sowjet-Rusland. Jy weet seker dat die Swede het nooit aan enige oorlog deelgeneem nie. Nie die Eerste Oorlog nie, Wêreldoorlog nie, nie die Tweede Wêreldoorlog nie. Hulle het geweier. Maar nou het hulle is ingetrek by die EU, en daarom is daar sprake van 'n oorlog. Die wêreld is in die nood. Die wêreld is eintlik in 'n chaos. En wie is die probleem? Die wêreld het God verloor. Luister mooi. God verloor jou nie. Mense verloor God. God draai sy rug nie op mense nie. Dis mense wat hulle rug op God draai. En nou sit daar 'n wêreld sonder God. En hulle het nie so aan vashou nie. En nou hang hulle ideologieë aan. Nou word hulle fatalisties. Nou begin hulle mekaar se doodskiet, begin hulle bomme op mekaar gooi. Jy sien, die wêreld het God verloor. En daarom kom Paulus en hy sê, ek is met Christus gekruisig. En ek wil vir julle sê, jy kan nie Jesus leef as jy nie in jouself gesterf het nie. En in jouself sterf beteken jy gaan dood nie. In jouself sterf jou ego, hierdie ek en ek self. Hierdie groot mens. Hierdie mens wat altyd aan die woord is, hierdie mens wat antwoorde het vir alles. Jy sien, ek leef nie meer nie. Ek het 'n ander lewe gekry. Die kruisiging van saam met Jesus gekruisig het my nie doodgemaak het nie. Het my nie doodgemaak, my het 'n ander lewe gegee, 'n nuwe lewe. 'n Jesus lewe. En daarom leef ek nou 'n Jesus lewe. Daarom is Jesus die kern van my boodskap. Oukies, die stukkie wat ek hier is, gaan my boodskappe altyd oor Jesus. 'n mens behoort in elke situasie vir jouself die vraag te vra, wat sou Jesus gedoen het? Wat sou Jesus gesê het? Hoe sou hy opgetree het? Want ek wil Jesus leef. Ek vra nie wat sê die wêreld nie. Ek sê nie wat sê ander mense nie. Ek sê wat sê Jesus? Wat sou hy gedoen het? Wat sou hy gemaak het?
En daarom moet 'n mens weet dat jy gee jou nie eenmal oor aan Jesus nie. Dis 'n daaglikse sterwe van jouself. Die probleem is die oomblik wanneer hierdie ego aan die woord kom. Hierdie oomblik wat ek sê wat ek wil. Die oomblik wat sê ek sal nie ingee nie. Op daardie oomblik leef jy nie Jesus nie, maar leef jy jouself. Ek dink ek moet sommer net 3 goedjies sê en nou ook op. Het gaan oor leef Jesus. Jy kan nie Jesus leef as jy nie lief is vir Jesus nie. Johannes 13 vers 25. Hieraan sal almal weet dat julle my disippels, volgelinge is, as daar liefde onder mekaar is. En ek gaan dit sê, die Here hoor my, julle hoor my, 'n liefdelose mens kan nie 'n kind van die Here wees. Dis onmoontlik. 'n liefdelose huwelik is nie 'n huwelik nie. 'n liefdelose gesin is nie 'n gesin nie. Want liefde bind jou saam. Liefde laat jou offer. Liefde laat jou die minste wees. Daarom nou een oomie gesê, toe die 2 jong kinders wou trou, toe sê hulle, julle is nie lief vir mekaar nie, julle is net lus vir mekaar. Oukies, liefde is iets groters. Liefde is lewenslank. En Jesus het liefde kom leef. Want God is liefde. En Jesus is God wat mens geword het. En Jesus het God gelewe deur lief te hê. En ek kan dit vir jou sê, in alle liefde, en ek praat van God liefde, in alle liefde sien jy God. In alle liefdeloosheid sien jy mense. Jesus het lief gehad in die moeilikste tyd. Hy het mense vergewe wat hom gehaat het en hom doodgemaak het. Want Jesus se liefde was ten spyte van. Jy sien, God se liefde is ten spyte van. Ons liefde is ter wille van. Ek is lief vir jou omdat jy mooi is en ek hou van jou en maar Jesus se liefde ek ten spyte van. Ten spyte van jou verkeerdheid. Ten spyte. Onthou, Jesus praat nie dit wat jy doen goed nie. Maar God het jou lief. Hy is nie lief vir dit wat jy altyd doen nie. Maar God is lief vir jou. God kan jou nie haat nie. God kan nie ophou om jou lief te hê nie. Jy kan niks doen wat God vir jou sal dit ophou lief hê. Niks. Maar jy leef so dat jy later nie meer God se liefde ervaar en beleef nie, want jy is nie meer daar nie. Jy is op 'n ander plek. En daarom is liefde vergifnis. Jy weet, mense wil nie vergewe nie. Mense sê, ek kan nie vergewe nie. Jy weet nie wat ek deurgemaak het nie. Jy weet nie wat mense aan my gedoen het nie. Daar staan nêrens in die Bybel. Jy kan besluit wie om lief te hê nie. Jy moet mekaar lief hê. Jy moet die Here God lief hê, met jou hele hart, siel. En jou naaste lief hê soos jouself. Jy het nie 'n keuse nie, dis God. Verstaan jy? Jy kan daai keuse nie maak nie. Jy moet lief hê. Jy moet God lief hê. Jy moet jou naaste lief hê. En as jy dit nie doen nie, dan gaan jy in jou lewe nie Jesus kan leef nie. Jy weet, om Jesus lief te hê, beteken baie keer om stil te bly. Ek het hierdie boeke gelees, in die boek staan daar, stil bly is soms die beste antwoord. Ek dink as ek meer stil gebly het ek vir mense meer die regte antwoorde gegee. Jy sien, liefde laat jou stil bly. Maar wie bedoel liefde? Liefde laat jou opstaan. Liefde beteken
om op te staan vir dit wat ek glo. Hoor wat ek nou sê, en ek hoor mense sê, die dominee het nou politiek gepreek, en ek stel in politiek nie belang nie. Ek wil net vir jou sê, die moslimwêreld is besig om die wêreld oor te neem. Weet jy hoekom? Want hulle doen wat hulle glo. Ons doen nie wat ons glo nie, want ons glo nie meer nie. En ek praat in die algemeen. Ek praat van die weste, en ek praat van daar waar ek vandaan kom. Hulle glo niks. Nou, oukies, om te gaan veg teen iemand wat glo in dit wat hy glo, en jy gaan veg sonder enige geloof, is jy in die verloorkant. Jy moet lief hê. Jy moet lief hê. Maar dan, ek sla. Om Jesus te wees, is om gehoorsaam te wees. Die probleem is, jy weet, ons is Christene, maar ek doen wat ek wil. Ek laat my nie voorsê nie. Jy moet gehoorsaam wees. Ek sê dit nie. Johannes 14 vers 15 sê, as julle my liefhet, sal julle doen wat ek sê. As julle liefhet, sal julle doen wat ek sê. Oukies, gehoorsaam is nie altyd maklik nie. Soms beteken dit dat ek moet opoffer. Dit beteken soms dat ek moet sterf. Maar ek moet gehoorsaam wees. Gehoorsaamheid beteken om my los te maak van hierdie lewenswoordjies wat ons onsself geleer het. Ek laat nie op my trap nie. Wat gehoorsaamheid vra, wat sê die Here vir my? Julle moet doen wat ek sê. As Jesus wil wees, moet jy doen moet jy doen wat Jesus sê. Galasiërs 2:20, Christus leef nou in jou. Ons leef nie meer in ons eie krag nie. Ons maak nie meer staat op ons eie krag nie. Ons maak staat op die krag van die Here. En die krag van die Here is die Heilige Gees in ons. Jy het die Heilige Gees in jou. Jy luister nie na jou nie. Jy luister na die Gees van God. En dis 'n ander soort lewe. En dis hoekom al mense is wat Jesus leef. Wat 'n verhouding, 'n lewende verhouding met die Here. Ek probeer nie harder om soos Jesus te wees nie. Ek probeer nader aan Jesus te leef, sodat ek al meer en meer soos hy sal lyk. Het iemand al vir jou gesê, ek sien dat jy verander het aan jou woorde, jou optrede. Want jy sien, jy is besig om Jesus te lewe. Jy begin al meer en meer lyk soos Jesus. En daarom wil my gebed wil wees, Here, maak my meer om soos U te lyk. Maak my om meer soos U te wees. Ek wil soos Jesus lewe. Oukies, dis my boodskap. Dis my boodskap vanoggend. Om Jesus te lewe beteken om hom lief te hê. Om Jesus te leef beteken om gehoorsaam te wees. En om Jesus te leef beteken om al meer en meer soos Jesus te lyk. Hoor mooi. Die wêreld lees nie meer hulle Bybels nie, maar die wêreld lees nog Christene. Die wêreld lees nie meer hulle Bybels nie, maar die wêreld lees nog mense, lees nog Christene.
En daarom wil ek vir julle sê, ons gaan die wêreld nie oortuig met preke nie. Ons gaan die wêreld oortuig om soos Jesus te lewe. Al maak al die kerke toe. Is daar nie meer dominees wat kan preek nie? Kan ek die wêreld nog verander deur Jesus te lewe? Mag die Here ons in hierdie jaar Jesus leefmense maak. Amen. Here, baie dankie dat ek hierdie brief kon aflewer. Dankie dat ek weet dis die waarheid. Dankie dat ek weet, ons almal weet, dit is die waarheid. Help ons om so te leef dat ons U God sigbaar sal maak. In Jesus se naam, amen. Ek seën julle. Wees Jesus. Leef Jesus. En maak God sigbaar. Amen.